27 November 2016. En wat 'n wonderlike vergadering. Wat 'n groot wolk van getuienis wat vanmôre hier by mekaar is. En dat hierdie manne en hierdie vroue en hierdie kindertjies wat vandag hier is, hulle self so kan koester in die warmte en in die heerlikheid en die majesteit van ons Vader. Die koning is my pa, jy weet. Ja, amen. En ons gaan vandag met mekaar praat oor 'n baie interessante onderwerp. En jy moet tog nog maar mooi luister na hoe die dingetjie gaan loop. Vader, wek my op in my gees om te verstaan dat hy sê, sy volk is nie in die laar nie. En dit het 'n groot besorgdheid in my binnekant gebring. En ek weet dat daar mag geen teenargumente wees nie, want wanneer sy majesteit sê, my volk is nie in die laar nie, dan beteken dit, hy onderstreep die probleem. En die volk moet die probleem kan identifiseer. Sy majesteit het 'n probleem. Menslike sproke, sy volk is nie in die laar nie. En dis waaroor ons vandag gaan praat. So die tema vandag is binne die laar. Binne die laar. Matteus 24:25 is 'n sê ding van die koning so plus minus 1900 jaar gelede, waar hy groot sake aanmeld vir ons wat in hierdie dag aangekom het. En hy sê in Matteus 24:25, kyk, ek het dit vir julle vooruit gesê. En dit het my gegryp, geliefdes, want wanneer het sy majesteit ooit gespreek en dit het nie so geword nie. Daarom moes ek intens gaan kyk, wat is die bedoeling? Hoekom sê hy vir ons hierdie ding? Kyk! Die Griek sê die optomao. Hy sê, neem waar! Ek het dit vir julle vooruit gesê. En ons gaan vanoggend kyk na hierdie kwessie. En daarom sal u ook moet opmerk, dat deur die skrifte heen, het sy majesteit sonder vermoeienis die profete gestuur, vroeg en laat, om die volk daar vanaan af in die laar te kry. Kan u dit sien? En het nie opgehou nie, en het volgend precies nog dieselfde boodskap. Kom terug laar toe. Hier gaan dinge gebeur. Kyk, ek het dit vir julle vooruit gesê. Nou Vader weet dat die omstandighede en die gebeure in die laaste paar jaar ontsettend moeilik gaan wees. Hy weet dit. Hoekom? Hy het so gesê. Maar hy het ook gesê, ek sê dit vir julle vooruit. Hy sê, ek het dit vir julle vooruit gesê. Nou, hoekom doen hy dit so? Jy weet, dit is 'n baie interessante ding, sonder dat ons nou met mekaar met hare kloof vanmôre. Die ouer mense sal altyd vir die jonger mense sê, julle moenie dit nie en julle moenie dit nie en julle moenie dit nie. Wat sê hulle? Hulle sê dit vir hulle vooruit. Is dit nie wonderlik? Ja. En dit is hoe Vader, hy sê, die dinge wat ek beplan vir die laaste dae, ek sê dit vir julle vooruit, dat as dit gebeur, julle nie daaroor verskrik moet wees nie, maar dat julle sal verstaan wat aan die gebeur is. Nou, sy majesteit het dit laat neerpen, hy het dit in die boek vir ons laat skryf, en die vertalers het vertaal,
en dis getranslitereer en alles wat nou daarmee saamgaan. Maar daar het in die skrifte iets gebeur, en ons gaan vanmôre daaroor praat, spesifiek rondom hierdie skrifgedeeltes. Nou die skrifte sê dat daar sal tekens wees wat die laaste dae sal merk, plus of negatief, of enige maan, kolletjie, een streep, ek weet nie, maar hy gaan die laaste dae merk. So ons moet gaan kyk, wat het sy majesteit 1900 jaar terug gesê, want hy weet, hoe lyk die toekoms, hoekom? Hy is in die toekoms, hy sien ons na die toekoms toe aankom, want hy is die toekoms. So hy daar die tyd al begin sê, in die toekoms gaan ek daar merk, sodat as julle daar kom, julle dit sal verstaan. Prys sy kosbare dan, dit is so wonderlik. Nou, ons gaan bietjie kyk na hierdie ding, maar ongelukkig is daar foute gemaak, miskien onbewus, miskien bewustelik, met die vertalings soos wat ons het ontvang het deur die geslagte heen. En ons gaan bietjie kyk na 'n paar teksties wat baie duidelik en ondubbelsinnig is en vertaal is met die betekenis daarvan te vervaag. Hulle die betekenis van hierdie merk daar vervaag. En ons weet nie of dit moedswillig was en of dit nou maar net tekortkoming was nie, ons weet nie, maar ons laat het daar, ons praat nou vandag met mekaar oor hierdie aangeleentheid. U kan die skrifte asseblief oopmaak by Lukas 21 vanaf die 25ste versie. Wil net vandag vir u ietsie uitwys dat dit gaan oor die wat binne in die laar moet wees. Om binne die laar te wees, moet jy die dag kan ken. Jy moet die dae wat gemerk is kan ken. Anders gaan jy nie weet waar jy jouself bevind nie. Nou luister mooi. Een van die onduidelike vertalings vind ons in Lukas 21:25. Nou, ons lees met mekaar saam en daar sal tekens wees aan die son en maan en sterre. Sien julle? Tekens. En dan en op die aarde is nog 'n teken. Benoudheid van die nasies. Hy het amper 2000 jaar gelede gesê, dit reg geliefde? Ja. Hy sê, kyk, ek sê dit vir julle vooruit. Nou het hy die dag gemerk, nou kom ons hier aan, ons sien, die nasies is benoud. Is dit nie waar nie? Ja. Ja, en in hulle radeloosheid, in hulle radeloosheid gaan hulle benauwd wees, en wanneer see en branders dreun, geliefdes, asseblief, jy moet asseblief nagter bly, die see en die branders dreun al vir die 6000 jaar op dieselfde toonhoogte. Ja. Dit het nie verander nie. So van wat is see praat hy, die volke en die tale en die nasies, ja. Dit is wat hy hiervan praat, en hulle maak golwe, en dit bring 'n dreuning op die aarde. Jy kan dus sien, dat hierdie volke en die nasies en al die bedrywe wat hier gebou is, is in 'n storm. Kan jy, sien jy dit? Maar sy majesteit het gesê, hy merk die dag, sodat as ons dit sien, dat ons al weet. Maar, dis die 26ste versie, wat eintlik aangrypend is, as 'n mens mooi daarna kyk. En hy sê so, en mense, se harte, sal besweek van vrees en verwagting, van die dinge wat oor die wêreld kom. Nou hoor hierdie een, want
die kragte van die hemele sal geskud word. En nou het ons mooi gaan kyk, wat is hier aan die gang? En dit beteken, 'n man met so bietjie in die Grieks gaan loop rond krap. Nou Grieks bly Grieks, glo my. Maar as jy ons so bietjie uit mekaar uithaal in sy woord betekenis en jy lees dit binne in konteks, dan bring dit nogal 'n wonderlike openbaring. Nou kom ek gaan net gou vir u wys. Ons gaan kyk na 'n paar Griekse woorde wat ons vandag baie diep sal laat dink. Nou kom ons kyk 'n bietjie. Die eerste is die sunokei. Sunokei. Dit beteken niks, want dit is Grieks. Maar jy moet hoor wat beteken dit. Dit is verkeerd vertaal as benoudheid. Dis nie wat dit beteken nie. Beteken nie benoudheid nie. Dit moet so nei ko wees, nie kei nie, ko. Maar het so nou ko beteken om by mekaar te bring. O, ek sê dit vir julle vooruit, dat hier gaan storms kom. Maar hierdie storms het te maak met by mekaar kom. Is dit er? Ja. Nou sien ons op die planeet, hier is 'n storm onder die wat spore trap. Alles wat die asemhaal en so meer. Ek hoor daar so 7.5 miljard wat elke môre moet pap eet. Dit is nogal baie mieliemeel. Maar jy moet verstaan, hierdie besigheid is 'n storm. Nie waar nie. En iets het gebeur hier binne. Want skielik voel hulle nie meer so lekker oor mekaar nie. Hulle voel nie meer so lekker oor mekaar nie. En die trek oos en daar die trek wes en die ander trek noord en die ander trek suid. En dit is wonderlik om te verstaan dat Daniël 2 is in vervulling. Wat sê Daniël 2? Hulle sal deur menslike gemeenskap onder mekaar vermeng raak, maar die yster en die klei sal nie aan mekaar vaskleef nie. Die Elohim se profesie sê. Amen. En ons weet dat Adam is die klei, want Jeremia vertel vir ons van hierdie wonderlike klei in die pottebakker, en ons moet verstaan dat die yster is die wat sonder die gees van die Elohim is. Ek sê dit so vreesloos vanmorgen, want dit is so lekker om dit te sê. En sy majesteit het dit 1900 jaar plus aangekondig, het gesê, ek merk die dag, dat as julle dit sien, dan moet julle weet. Julle redding is naby. Amen. Nou toe, maar ons gaan nog na nog een woordjie kyk wat verkeerd vertaal is in Grieks, en dit is die aporia. Aporia. En hulle het dit verkeerdelik vertaal as radeloosheid. Maar ons gaan kyk, wat moet dit wees? Dit moet aporio wees. Dit is 'n bietjie, luister na die verklanking, dit is so 'n bietjie anders. En dit beteken geen ontsnapping nie. Geen ontvlugting nie. Sien, hy praat nou van radeloosheid, maar hierdie profesie sê, daar sal geen ontvlugting wees nie. Vir wie? Nou val ons terug na Jesegiel 9. U hoef nie daar oor bekommer te wees nie, moet nie daar oopmaak nie, luister net. 9 beteken volleinde. En hier is 'n man in linne bekleed. Hy word die ouwe van daar genoem. Is dit reg? Ja. En hy het 'n inkpot op sy jap. En daar is manne daar met vernietigende wapens. En hy sê, wag, dat ons eers die wat aan ons behoort, aan die voorkop merk. Ja. Merk. En toe trek hulle met 'n koukie daar 'n streep. Nee, die verstand word geopen.
okay. om die Elohim te ken. Dan sê hy, gaan agter die man aan en slaan alles dood wat nie gemerk is nie. Prys sy naam, is hy nie saam met my bly vanmôre nie? O, halleluja! Ek kan dit nie hou nie, die vreugde lig my op die wieke van sy heerlikheid. En die ander een is die Oukoumenia. Die Oukoumenia en hierdie woordjie beteken beskawing. Community. Ja. Dit beteken 'n beskawing. Nou moet ek ophou. Ek het nou 'n paar woordjies vir jou verduidelik hierso. En dit beteken die beskawings gaan geen ontvlugting hê nie. En die beskawings gaan storms belewe. En die beskawings gaan in sak en as gaan, sê sy majesteit. Hy sê, ek het dit vir julle vooruit gesê. Ja. En hier is ons nou. Hier is ons nou. En hy praat van nog 'n dingetjie. Praat oor die Uranos. Want die kragte van die hemele sal geskud word. Het jy dit daar gelees? Ja. Wonderlik. Nou kyk ons bietjie. Die Uranos, wat hulle nou sê, die hemel. Hierdie Uranos, wat hiervan gepraat word, is baie interessant, dat die Grieke noem dit Uranium. En jy sal weet, dit is die metaal wat gebruik word om wat te doen? Om die atoombom mee te bou. En toe noem ons hom so, grauw ons hom in Suid-Afrika uit, dan laai hulle hom op trok en op skepe en hulle vat hom hier oor see. Iran. In Suidwes is baie Iran neerslaan. Dit is 'n metaal wat hulle gebruik om die atoombom mee te bou. Nou sê Messia vir ons in Matteus 24:25, kyk, kyk, ek sê dit vir julle vooruit. Nou kom ons by die plek aan, en ons sien die hele wêreld is in 'n beroering oor uranium. Het jy dit agtergekom? Ja. Ja, dan dreig hierdie oor 'n kernbom, en dan dreig daar die oor 'n kern. Hier is 'n storm aan die gang binne in die plek. Maar Messia sê, ek merk die dae, julle sal dit sien. Julle sal dit sien. En hoor hoe kosbaar sê hy, iets uit die geskiedenis van hierdie metaal, moet ek net gou vir julle vertel. Weet jy, lank voor Iran of die metaal op die aarde en sy werkinge ontdek is, het hulle met 'n spektroskoop na die son gekyk. Toe sien hulle op die son is hierdie energie wat so brand. En toe noem hulle dit, daar is kernontploffings op die son. Onthou jy dit? Ja. En toe, lank daarna, toe kry hulle hom in die grond. Toe noem hulle hom Iran. Want die Uranos sal die wat die beskawings skud. Nie die wêreld nie, die beskawings. En toe aan die einde van die oorlog, amper in 1945, toe doen hulle wat? Hulle gooi 'n kernbom op Hiroshima en Nagasaki. En hulle het nog 'n bietjie gekyk, hulle wou net kyk hoe lyk die ding. En soos jy self weet, dit was 'n verwoesting. Maar dit het daardie beskawing geskud. Die hemel kan nie geskud word nie. Die kragte van die hemel. Die atoom van die Uranos skud die beskawings. Ja. Sien jy dit? Yes. Messia sê ek het vir julle vooruit gesê, sodat julle dit kan weet. En hier sien ons dit. Dit is absoluut in plek. Nou, ons moet lees in Lukas 21:26, die laaste gedeelte,
Daar gaan 'n oproer wees, en daar gaan al hierna, sal geen ontkoming wees nie, en so meer, niemand gaan ontvlug van hierdie ding nie, want die kragte van die hemele sal geskud word. Is dit reg? Ja. Maak dit ook vir die getroos net nou. Vader sê, stop, kom ons merk eers die, wat aan ons behoort. Ja. U hoor nie wat ek vanmôre vir u sê nie. Yes. Verligte oor. U hoor nie. Ek kan later daarover praat. Maar, daar is een Griekse ou woordkie, saljau, ach het bly Grieks, jammer ek vermoei jy nou met daarin. Hy sê die mense se harte besweek van vrees en verwagting van die dinge wat oor die wêreld kom. Dit beteken echter, hierdie, van die dinge, vrees en verwagting, van die dinge, vrees en verwagting, van die dinge. Nou hierdie woordkie dinge, beteken oproer. Hy beteken letterlik oproer. Nou weet jy, vandag in die suidpunt van Afrika, loop u en ek met hierdie ding. Ons voel geskud, oor wat? Oor die oproer. Maar Messia het gesê, ek sê dit vir julle vooruit, dat julle dit kan weet. Moenie daarvoor soeg nie. Moenie dat dit jou oorrompel nie. Ek het die dae gemerk, sodat julle dit sal verstaan. So ek sê dan vanmôre vir die geliefdes, dat wanneer die volk binne in die laar is, word sy oordek deur die Allerhoogste. Hy wat sit in die skadu van die Allerhoogste, sal vernag in die teenwoordigheid van sy majesteit. Psalm 91. Maar ons is nie in die laar nie, en dit is die probleem. Ons moet in die laar terugkom. Kom ons hervertaal nou die teks. Ek wil hom gou vir jou lees. En op die aarde sal die nasies aan mekaar gebind word, deur geen ontvlugting nie. Storm sal woed, en harte sal besweet van vrees, wat oor die beskawings gaan kom. Nasies sal opgejaag word, omdat die krag wat in uranium is, losgelaat sal word. O, ek het vrede. Die koning het gesê, hy gaan syne merk. Ja, amen. Is hy nie saamblij daar hoor nie? Yes. Nou hoekom sit hy soos een marmooikie daar, wat sonne kos was die laaste 8 dae? Hoekom is hy nie vol blijdskap? Nou goed. Die Verenigde Nasies is typies van hierdie profesie. Want wat het die Verenigde Nasies gemaak? Die nasie sal opgejaag word, waarin hulle word verenigde nasies. En binne in hierdie ding gaan daar oproer kom. Ja. Amen. Nou sien ek dat die Ismaelite baie kwaad. Die Ismaelite sê, julle het ons afgerokkel van ons sekelmaan en ons step. Weet julle hoekom doen hulle dit? Sy majesteit sê vir ons in die boek, door in die begin, sê ek het vir hulle die son en die maan en die sterre gegee om te aanbid. Toe gaan die volk uit die laar, toe probeer hy nou hierdie kerrie bezigheid in die laar troetel, terwyl vader gesê het, ek het vir hulle die son en die maan en die sterre gegee. Ons het 'n magtige oortreding begaan. Hy het nooit gesê ons moet sy verordening verander nie. Ja, dis waar. En nou is daar storms. Ja. Hulle soek hulle sekelmaan en hulle ster. Dis reg, ja. En is goed so. Ja. Ek nie daarmee pijn.
Nou weet ek nou nie. Hoe gaan die dierbare Christene hierdie ding nou reg maak? Maar gelukkig is nou nie my moeilikheid. Intussen is die nasies binnen die raamwerk van benauwdheid gebring. Woe, prijs het aan. Hy sê, daar gaan een benauwdheid oor die aarde kom, wat op die aarde nog nooit was. Net hy so gesê? Ja. Hy sê, kyk, ek sê vir julle dit vooruit. En nou kyk ons hier, ons lees in die Korant en ons sien nou daar so op hierdie vierkante geroei rioolpuit van die Satan. Ons noem hom TV. Dis een vierkantige rioolpuit van die Satan. Hy gooi al die drek in ons kop in en binnen in die kindertjie se verstand in en so meer. Ek sê nie die TV is sleg nie, ek sê die goed wat deur die TV kom is sleg. Ja. Asseblief, nou moet jy verstaan wat gebeur. Hier is een groot benauwdheid. Hier gaan geen uitkomst wees nie, daar gaan geen deurgang wees nie, daar gaan nie een amompad wees nie. En toe hulle klaar dit geskep het, toe sê hulle, weet julle wat? Demokrasie is die oplossing. So hulle jaag die lot by mekaar, en die plek maak mekaar vrek, en dan sê hulle, wow, julle verstaan nie, demokrasie is die antwoord. Een mens, een stem. En toe, salig gaan die wat in die laar moet wees, uit die laar, om aan die storm van die Verenigde Nasies onder demokrasie deel te neem. En sy majesteit het dit 1900 jaar terug, klaar gesê, en toe word ons gevang met die spreekwoordelike broek op die knieën. So wat gaan ons maak vanmorgen? Vanmorgen roep ons terug. Kom ons los al die godsdienst toe. Verblief. Kan ek by die pleit vanmorgen? Kom ons los al die godsdienst. Kom ons word die aanbidders van die Allerhoogste. Ja, wat wil ons moet godsdienst maak? Die ding het ons in die moeilikheid. Ja. Kan ek vir u vraag, wie is Christene hierso? Ek is so dankbaar om vanmorgen te kom sê, ek is nie een Christen nie. Die Christene is demokraties van aard. Weet jy, ons is seuns en dogters van die lewende Elohim, hom alleen sal ons aanbid. Prys sy dierbare naam. Nou, die storms waarvan ons praat is internationale diplomatische technieke, wat hulle skep. Nou, ek wil nie daaroor uitbrei nie, maar hierdie klomp Afghanis sit daar in die woestijn in die bergse koelte en het niemand gepla nie. Maar daar ergens is een oliekie wat daar moet verby, met een pijp. Nou sê hulle, kom ons laat twee vliegtuie in die twee torings in New York vastvlieg, dan spin ons vir ons mense een story. Dit is internationale terrorisme. Intussen het hulle hulle eie mense doodgemaak om hulle eie mense te kry om toestemming te gee om internationale terroriste te jag. Nou sit hier die ouwe met sy tulband daar in die koelte en die son brand om daar en die sand waai in sy tanden en al die uitlas en goed. En hier kom die mannen met die big wheel en die trumpets en die kanonen en die vierpijlen en goed, die skiet die helheid als uit en bou daar pipeline en toe die plek flenter, so sê hulle, weet julle wat is die oplossing? Demokrasie. Ja. Oulik nie. Ja. Maar Messia het gesê, 1900 jaar terug, dit, hierdie goed, gaan die nasies in benauwdheid bring. Het hy nie so gesê? Ja. Daar sê, het hy die dag gemerk? Ja, sien ons hierdie merk gemerkte dag. Ja. Waar bring het ons? By die Halleluja. Yes. Want sy majesteit, sy plan is geactiveer. Ja. Want as hy sê, ek sal julle lot voor julle oe verander, dan is dit nou tyd dat ons om moet begin glo. Ons moet die Halleluja daar oor roep. Amen. En sy vir daar op die sypaakie vraag, waar gaan jou Halleluja? Dan sê jy, hoe, hy gaan ons lot voor ons oe verander. Ja. En as hy nie deel van die pakket is nie, sorry, maar ons ervaar een diep onrus op die planeet. Die hele planeet is in een onrus. En ons wat vanmorgen hier sit, is in een onrus vastgevang. Nie waar nie?
Want ons weet nie hoe gaan die dag van môre lyk nie. Kan ek dit troos? Die Elohim is in môre. Ja, amen. Hy's daar. Hy het so gesê. Hy is die Alfa en die Omega, die begin en die einde, het hy nie so gesê nie. Ja. Nou laat die onderes val waar hy wil. Vandaag sien ons letterlik hoe die nasies opkook. Hy kook op. Nou is dit baie interessant. Ou Trump is nie my man nie. Ek het nou maar so 'n paar fronse wat ek oor hom frons. Maar Trumpie het iets reg gekry wat hulle nooit verwag het nie. En dit is baie interessant, toe hy nou begin om te staan vir president, is hierdie Winfrey Oprah of wat? Sy sê toe, sy sal nie onder Trump dien nie. Toe stuur hy vir haar 'n SMS, start packing. Ja, dis so, hy het nie 'n probleem daarmee nie. En toe hy nou president word, toe sien ek op televisie hoe skei die yster en die klei. Ja. Het jy dit gesien? Ja. Nou sy majesteit het dan nou so gesê. Nou vergeet vir Trump. Hy is net 'n uitveer, 'n potlood waarmee 'n streep getrek word of 'n stukkie gereedskap wat vader gebruik. Ja. Maar jy moet kyk na die magsaksie. Skielik is al die wat nie is soos wat jy en ek is nie, op die straat en gooi klippe en brand buitebalne en hulle roof en steel en keer die plek op. Is dit nie interessant nie? Ja. En maar jy moet nou onthou, Frankryk is nou die afgelope week in dieselfde toestand. Ja. Volgende jaar gaan Frankryk 'n algemene verkiesing hê. Daar's 'n vrou daar. Haar van is Le Pen. Sy gaan 'n streep trek. Sy's ultra regs. Die hele Frankryk gaan swaai. Ja, weet jy dat Holland gaan swaai? Oostenryk is besig om te swaai. Merkel het nie 'n kat se kans nie, nie 'n sneeuvlokkie se kans in die warmte van die hel nie. Sy sal nooit weer kanselier wees in Duitsland nie. Die hele plek swaai. Weet jy wat is besig om te gebeur? Kyk, ek het die dag gemerk. Ek sê dit vir julle vooruit, dat as julle dit sien, moet julle weet. Ja, amen. Amen. Nou moet ons ons blydskap daaroor hê. Natuurlik. Ons moet sien dat Vader se kragte is in werking. Ons sien dat die yster in die klei is besig om geskei te word en hier in boerland sal jy dit sien gebeur. Ja, amen. En daarom sê ons vanmôre, Malema, geen gas. Geen gas. Maar ons sê waarachtig vir jou. Ons het nie 'n oorlog teen jou gemaak nie. Maar as jy daardie oorlog hier na toe bring, sal jy wragtige oorlog kry wat jy nie sal onthou nie. Ek sê dit vanmôre. Ons het nie teen hulle oorlog gemaak nie. Ons het in hierdie land ons nog net altyd teen hulle oorlog verdedig. En hierdie enetjie wat kom, sal die laaste ene wees. Daar sal nooit weer een wees in die suidpunt van Afrika nie. Hoekom? Die boek sê so. En ek glo my vader. Daniel 2:43 is die teksvers wat jy in gedagte moet hou wanneer jy na hierdie omstandigheid om jou kyk. En dit is die profesie wat hier vastgemaak is, dat u die yster gemeng met kleigrond gesien het, hulle sal deur menslike gemeenskap onder mekaar vermeng raak, maar hulle sal nie aan mekaar vastlewe nie, net soos yster nie met klei meng nie. Ek kan maar gaan probeer, ek gaan nie klei en yster gemeng kry nie. U hoor nie wat hier geskrywe staan nie. Vader sê, sy klei gaan nie meng nie. Amen. Ek gaan dit weer sê, want u het nie gehoor nie. Vader sê, sy klei gaan nie meng nie. Amen. Dankie. En ons moet opgewonde daar wees. Daar moet 'n lied in ons hart wees. Ons moet binne die laardes kom.
Want die laar is die plek waar sy majesteit, sy krag en sy heerlikheid kom rus. Hy wandel onder die lofsange van sy volk. En daarom het hierdie volk terugkeer laar toe. Ons wil niks hê nie. Ons wil net 'n volk wees. En ons wil nie godsdienst tussen ons en ons Vader hê nie. Ons wil hierdie volk wees wat sonder instansie, sommer net platvoet as sy seuns en dogters direk in aanbidding wees tot binne in die troonkamer. Amen. Ek is bly is 'n paar mense wat met my saam opgewonde is daaroor. Kan ek 'n vraag vra? Herken u die omstandighede hier buite aan die skrifte? Amen. Wow. So julle erken dat Vader het ons kom merk. Hy het ons verstand kom open om die gemerkte daad te kan eind. Het hy nie? Ja. Is jy bly daaroor? Ja. Nou hoe lyk dit dan soos 'n ongeluk wat 'n plek soek om te gebeur? Kom ons sê 'n blydskap. Jo. Ek het dit vir julle vooruit gesê, Jesaja 40:21. Kom aan, maak gou 'n bietjie by Jesaja oop. Kom. Waar is die vingertjies? Plaai daar in die skrifte, man, dit is so lekker. Jesaja 40 verse 21. Hoor 'n bietjie wat staan. Jesaja is lank terug. Lang voor Sefanja. Het Jesaja 'n ding aangekondig. En elke keer as ek hom lees, vanoggend het ek hom 'n paar keer deurgelees. En ek het hom gelees en ek gelees en gelees totdat my gees in ritme gekom het met hierdie woorde. En hoor wat sê Jesaja 40:21. Weet julle nie? Hoor julle nie? Nou roep ek dit vanmôre oor hierdie lieflike vergadering uit. Wat sê hy? Weet julle nie? Hoor julle nie? Wat? Is dit julle nie van die begin af bekend gemaak nie? Ja. Kom aan, praat met my. Jesaja het gesê, Messia gaan dit vorentoe sê. Ja. Dis die twee getuies. En in die mond van twee getuies staan die woord vas. Amen. Liefdes? Weet julle dit nie? Hoor julle dit nie? Ek hoor dit. Wie hoor saam my? Waar is jou hande? Hoe prys hy nou? Ons hoor. Hoekom? Want ons het begin om te weet. Toe ons begin weet, toe begin ons hoor. Is dit nie? Dis waar. Ag, halleluja, dit is so kosbaar. Het julle nie op die fondamente van die aarde gelet nie? Wat sê hy? Hy sê, ek het die plek gebou. Ja. Amen. Ek het sy fondamente gelê. Ja. Ek bou en niemand breek af nie. Ja, amen. Ek sluit oop en niemand sluit toe nie. Sê bietjie halleluja. Ek hoor. Stem mee saam met my. Dit was die kosbaarheid waarby ons aangekom het. Ek wil weer al herinner, ons aanbid direk. Ons wil nie organisasie sê nie. Ons wil nie groepie sê nie. Ons is hierdie klein volkie wat bekend moet staan as sy aanbidders. Ja. Op ons stoep, man, in die sitkamer, oor ons waar ons loop, op die sypaadjie, staan ons bekend as die aanbidders van die allerhoogste oorkant die riviere van Kis. Ja, amen. So, ok. As julle nie daaroor opgewonde is nie, ek is. Verse 23, Jesaja 40:23, hoor hoe mooi. Hy maak die vorste tot niet. Waar is die halleluja? Hy maak die vorste tot niet. Hy maak die vorste tot niet. Glo u hom? Ja. Ek glo met my hele hart. Yes. Hy maak die vorste tot niet. Die heersers van die aarde verander hy in nietigheid. Ach, prijs die kostbare naam. Dit is geprofeteer, dis vas. Kyk, ek het dit vir julle vooruit gesê. Het hy nie so gesê nie? Nou wanneer kan ons om begin glo met 'n lied in ons hart? Wanneer kan ons jubel? Wanneer kan ons voete, halleluja, voete word? Kom.
Dis die 28ste versie wat ek graag wil onderstreep in jou hart vanmôre, hoor. Weet jy dit nie? Of het jy dit nie gehoor nie? 'N ewige Elohim is majesteit Jahwe. Het jy dit nie gehoor nie? Amen. Hoor mooi, hy sê dit so mooi. Hy skree dit. Ek dink hy het erns staan. Hy sê 'n ewige Elohim is majesteit Jahwe, skepper van die eindes van die aarde. Hy word nie moeg of mat nie en daar is geen deurgronding van sy verstand nie. Ja, maar hy het gesê, ek sê dit vir julle vooruit. Hy het gesê, hy gaan die dag merk. Hy gaan vir jou tekens gee. Was hy getrou? Amen. Sien ons die tekens? Ja. Dan is dit tyd om die halleluja's te laat hoor. Dan is dit die tyd om die psalms te laat opgaan. Dan is dit die tyd dat ons afskud van alles af en terugkeer laar toe. En binne die laar gryp ons mekaar aan om bekend te staan as die aanbidders van die Allerhoogste teen die hele wêreld vry. Amen. Lekker. Ja. Lekkerder as 'n melktert. Terwyl jy so moeg voel oor al die goed wat jy aangaan, sê die koning, ek weet jy gaan moeg word, want jy het nie genoeg blydskap gepomp nie. Maar ek gaan jou so 'n bietjie help. Jesaja, sê vir my volk aan die einde van die dag, profeteer vir hulle, sê vir hulle. Hy gee die vermoeide krag. Oeh, voel jy vermoeid vanmôre? Ja. Voel jy so 'n bietjie af? Voel jy so 'n bietjie gedaan? Ja. Voel jy dit is so 'n bietjie groot vir jou? Ja. Hey, die ewige Elohim, bedoel wat? Hy gee die vermoeide wat? Krag. En hierdie is vir my natuurlik heel beste van die hele lot. Hy vermenigvuldig die sterkte vir die wat geen krag het nie. Ja. Hy vermenigvuldig die sterkte vir die wat geen krag het nie. Verwaar, wanneer die nasies oproer maak, wanneer die kragte van die hemel geskud word, wanneer die raad en die benoudheid die op ons kom afsak, dan gee hy krag. En hy vermenigvuldig die sterkte. Amen. Aan die wat geen krag het nie. Halleluja. Ja. So jy het geen verskoning, jy vanmôre hier kom sit en jy sê jy het nie poeier nie, jy het nie genoeg krag nie. Hoor wat sê die Elohim, ek gaan hulle vermenigvuldig. Ja. 2 maal 2 is 4. Maal 4 is 16. Maal 16 is? Oh. Hy vermenigvuldig sterkte aan die wat geen krag het nie. Ag wil hy nie, asseblief, kan ons nie vanmôre in 'n diepe aanbiddingsblydskap gaan oor hierdie heerlikheid nie. Ja, amen. Yes. So lekker om vry te wees van die wêreld. Sal ons dan nie gehoor gee nie? Sal ons dan nie haas om aan die binnekant van die laar te kom? Ja, amen. Moet nie my naam noem nie. Ek kan maar my naam noem. My naam is Ben. In Hebreeus beteken dit seun. Ek nogal, voel nogal goed daaroor. Maar, jy moet nou verstaan. Moet nie my naam sê nie. Moet nie vir my naam gee nie. Sê vir my, ek kan sien, jy is 'n aanbidder van die lewende Elohim. Sonder tierlantuintjies. Sonder besnydenis, sonder sabbate, sonder niks, sonder al hierdie goed. Ja. Net eenvoudig, passievol, in aanbidding, alleen tot die Elohim. Amen. Ja, amen. Wat wil ons met die goed maak? Dit bring net twis, dit hou ons buite die laar. Ja. Ja. Laar. So ons kies om terug te keer na die laar. Nou hoor nou 'n bietjie hierdie, hè. Dit is hier binne waar ons vry sal kom van die sataniese koninkryk hier buite. Ja. Amen. Ja, ja. Binne in die laar. Want wie is in die laar? Die Elohim. Gaan die Satan sy spoor daar kom trap? Ja. Nee. Oeh, dis lekker. Dis hier binne waar die waardigheid van Adam herstel gaan word. Binne in die laar, nie daar buite nie. Binne in die laar.
En weet wanneer Abraham, hy het dan so een wit leentje vertel. Ek weet, Sarah was een mooi girl hoor. En hy was daar in Egypte doen nog, want het was bietjie ty. Was tyer as 1933 se droogte. Dus hy nou bietjie daar by die Egyptenare rond en hy toe nou daar vertel dat Sarah is eintlik sy suster. Maar hy het nie gelieg nie. Dit was sy suster. Maar jy moet nou verstaan, hoekom sê ek het? Toe hy daar vanaf teruggaan, toe gaan bou hy altaar vir die Elohim. Ek hoor nie! Toe hy van Egypte af pad, gee die eerste ding wat hy gaan doen, hy gaan by Bet-El, en hy bou een altaar vir die Elohim. Bet beteken huis, en El is Elohim. So wat doen hy? Hy bou een altaar binnen die huis van Elohim. Hy keer terug na die laar toe. Hoor jy nie die goed nie? As jy nou nie met my saamstem nie, het nie kwalik neem daarvoor nie. Dit is hier binnen waar gerechtigheid nooit weer met ongerechtigheid vervang sal word nie. Hier binnen sal die gerechtigheid van die Elohim die slagspreek van ons lewe wees. Halleluja! Binnen die laar, nie daar buiten nie. So ons verantwoordelikheid is om binnen die laar kom. Nou sou ons dit vandag sien en verstaan, dan sal ons die oordeel oor die nasies aanskou. Van binnen die laar af, sal ons die oordeel van die nasies aanskou. Net soos Egypte. Toe die pla oor Egypte gaan, toe sit hulle hier kom. Hier is nie moeilikheid. Hoekom? Hulle was binnen die laar. Ja, amen. Ek sê dit vandag met die verantwoordelikheid wat in my brand. En sal die einde van hierdie ordeloosheid wat hier buiten is, aanskou word deur die aanbidders van die Allerhoogste. Amen. Ja, dit is hoe kostbaar dit is. Prys sy daar. Ons vrees nie, want ons reik hartstogtelik uit na die oorspronkelike plan van die Elohim, wat nie kan val nie. Ek is amper klaar. Die wat moeg is, hou bietjie vas. Die wat so bietjie vakerig is, bietjie lekker diep asemhaal. Ek sien die kindertjies is nog allemaal lekker by my. Dit is dan wonderlik, nee, dat die kinders so op een stasie is. Lukas 21 vers 28. Lukas 21 vers 28. Blaai goed daar in die skrif, blaai goed daar, blaai goed daar. Lukas 21 verse 28. Kom ook vast, die skaap is amper reg, en dan gaan ons nou lekker weie, gesels, en al jou dinge wat hier aangaan. En as hier die dinge begin gebeur, woe, prijs het op. Ja, dit het begin. Ons begin nou sien, en ons begin hoor, is dit nie waar nie? Ja. En nou sê hy, die koning sê, hy sê, en as hier die dinge begin gebeur, kyk na boe, en hef jylle hoofde op, omdat jylle verlossing naby is. Amen. Naby is. Hoe prys hom. Dit gaan een wonder moment wees. Ons gaan hierdie dinge sien. Nee, ons sien hierdie dinge. Vers 29. Toe vertel hy hulle hierdie gelykenis. Let op die vye boom en al die bome. Ja. Toe praat hulle net oor die vye boom. Hy sê, toe vertel. Let op die vye boom en al die bome. As jy in die woordskool was oor die bome stoot, sal jy nou saam my opgewonde. En al die bome, net soos hulle bot, weet jylle vanself, as jylle dit sien, na die somer al naby is. Vers 31. Vers 31. Hier kom hy. Vers 31. So moet jylle ook weet, dat die koninkryk van die Elohim naby is, wanneer jylle al hierdie dinge sien gebeur. Halleluja. Wie saam my bly? Amen. Nou ja toe, moet nie so bedroef lyk nie.
Het lyk of jy 'n suikerbos hier op Sare Marais se wysie wil sing. Moenie dit doen nie. Kom, ek weet dit is warm en is heerlik en is alles en al die harte is net so warm. Maar hier kom die laaste gedeelte. Dit is die 34ste versie wat 'n dringende aanmaning bevat vir ons wat sien en hoor. Die 34ste versie. Maar pas op vir julleself. Dis 'n ernstige aanmaning. Maar pas op vir julleself dat julle harte nie miskien beswaar word nie. Ja. Nou wat nou? Ek sien die baie skyn heiligheid vanmôre. Net gister het jy gesê ek weet daarom nie waar gaan hierdie goed eindig nie. Ja. Kom maar nie so lieg nie. Jy het so gesê. Maar jou hart moenie beswaar word nie. Want sy majesteit het die dag gemerk. Hy het gesê wanneer jy al hierdie dinge sien, weet dat die koninkryk van Elohim naby is. Amen. Ek glo. Ek glo. Ek baie lief vir Gia Watermeyer. En hy het ook 'n diggie geskrywe wat my elke keer aan die hart kom nader trek. En hy maak iets in my binnekant los wat vir my so kosbaar is. En ek wil ter afsluiting net vir hierdie gedig lees, net soos hy hom gedoen het. Hy sal in 1958 oorlede, maar hy skryf oor die geroepe volk. Nou wat het hy in 1958 geweet? Sê my! Ja, hy moes geweet. Maar hierdie man dig agter die gees aan. Nou moet jy hoor hoe dig hy hom. Hy dig, hy noem die gediggie geroepe volk. Ja. Oh, maar luister, hoe kosbaar val die woorde. Klein boervolk in die breë land, wat hier gelofte sterk in jou stand teen stede van die wêreld staan. Ja, amen. Wat hoor jy? En jy sal nie buk of ondergaan. Veel smart, veel sterwe en verdriet het jou geroepenheid graniet tot Ararat in Afrika gemaak. Wow, jy hoor nie hoe kosbaar is dit nie. Voel jy saam met my hierdie energie? Hierdie werklikheid. En hoor hoe kosbaar, hoor hoe kosbaar. Arkvesting wat sy volksdroom dra. God is die land waarop ons leun. Sy gestalte wat ons steun. Ja, amen. Nie mooi nie. Maar toe reil ek die tweede met die derde vers om. Hoor hoe mooi. Die tweede een sê, en wees vir my so kosbaar. Ek sê vanmôre vir Sandra, jy maar weet jy, dit Vader het dit so kosbaar gebeere. Hy het dit so mooi netjies in 'n neutedoppie toegemaak. Toe sê hy vir G.A. Watermeyer, skryf dit. Hoor wat skryf hy. Dis eintlik die derde een wat ek nou die tweede een maak. Maar luister, hoe doen hy hom? Klein Israel, smadelik gebind om vir die faroes strooi te vind. Ons is net daar. Sien jy dit? Nog na die bitter koorstrek noord te skoffel in 'n vreemde boord. Nou dat die wêreld tweespalt word. Ja. Nou dat die wêreld tweespalt word, die groot bom see oor die strede stort, sal vryheid van sy wolkkolom wit oor jou wye vlaktes kom. God is die hoop waarop ons leun, die gestalte wat ons steun. Amen. Maar nou kom die tweede enetjie wat ek nou eintlik die derde een maak. Want hy is vir my so kosbaar in hierdie volgorde.
en dan maak ons daarmee klaar. En hoor hoe mooi het hy dit neergepen. Klein wit volk in die woeste land, wat teen die nag swart noorde wand. Ras wat met tentwaals van geloof die continent se donker kloof. Amen. Ja. Ras wat die blanke erfenis se laaste suiwering is. Ja. Jy anker met jou bloedrivier die wortels van die weste hier. God is die laar om ons heen, sy gestalte wat ons steun. Matteus 24:25. Ek het dit vir julle vooruit gesê. Amen. Amen. Amen.